Goeiemôre. Ek gaan vanoggend met u praat van modderman tot kind van God. Want sommige van ons bly in die modder. Maar daar's 'n manier en 'n weg om te beweeg van modderman tot kind van God. Toe ek vanoggend hier aankom en ek stap daar agter aan die kombuis toe en ek kry vir my 'n glas water. Dus my sissie daar en ek sê vir haar, ek het vanoggend vir Elvis gesien. En sy sê, Elvis Presley, ek sê ja. Sy sê, hoe het hy gelyk? Ek sê, hy was aangetrek in blou. Hy het so ring gehad, groen ring. En hy het gesweet. My een boetie loop verby en hy hoor die story en hy vat my dan die kombuis in. Lê hande op en bid vir my. Een sister sluit aan en ek voel sy uit my by, hy hou my by die rug vas en so ek is ingebid. Ek is ingebid. En hulle sê soos sommer vir die bose, julle het geen mag en krag hier vandag en ek stem saam met daarmee in die naam van Jesus. Maar ek wil net verduidelik van Elvis Presley. Volgende toe ek opstaan, doe sit ek die internet aan en Elvis sing How Great Is Thou Art. En ek sien die sweet drup hy man af. Tot my familie vra, preek jy vandag? Hulle het nie geweet nie. Want hulle weet, as Elvis in die oggende sing, dan gaan daar iets gebeur. Maar so magtig is die media, dat Elvis kan elders wees en ook by ons. En so is daar baie ander dinge wat maak, dat iemand ver kan wees en naby. Skype bijvoorbeeld. Skype kan maak dat jou ouma ver is en ook naby. Hoe te meer nie net God nie? Hoe te meer kan God nie ook in die hemel wees en ook hier by jou? Hoe te meer kan hy in my wees en in jou? God het al die mag in die hemel en op hierdie aarde. Ek weet nie waar is Elvis vandag nie, maar op hierdie aarde, vanaf Genesis 4, is daar net twee groepe mense. Net twee groepe mense. In my familie is daar net twee groepe mense. En dis nie die rykes en die armes nie. Dis nie die kerkgangers en die nie kerkgangers nie. Dis die wat gered is en die wat nie gered is nie. Daar is net die twee groepe. En Jesus het 'n manier om hierdie ding, dat daar net twee groepe is, baie skerp oor te dra. En beskerp bedoel ek nie slim nie, maar hy sê dit op 'n manier wat in jou insny. As hy sê, daar is 'n nou weg en 'n breë weg. As hy sê dat daar skape en bokke, daar is die wat hulle verset soos 'n bok, en die wat 'n skaap is wat kan luister en hoor. Hy praat selfs met predikers in die bergpredikasie. Matteus 7 vers 21. Dan sê hy vir die predikant: "Gaan weg van my af. Ek het jou nooit geken nie." Dan sê die predikant: "Nee. Kyk wat ek alles gedoen, wonderwerke. Gemeente." Dan sê hy, nee, gaan weg van my af. Hy vergelyk in 'n gelykenis ook hierdie twee groepe met 'n huweliksmaaltyd, met 'n feesmaal. Daar in Matteus 22, 'n bruilof. En hy sê, die wat genooi is, het nie gearriveer nie, en dis die Jode. Hulle het nie gearriveer nie. Hy sê, gaan uit na die hoeke, na die straathoeke en die strate en die nou straatjies. En nooi die goeies en die slegtes. Nooi hulle. En dan kom hy in die bruilofsaal in. En dan is hulle besig met 'n feesmaal. En weer eens sê hy, hier's twee groepe. Hier is van julle wat nie geklee is met die bruilofskleed nie.
En dan gee hy opdrag. Vat hulle en gooi hulle uit in die buitenste. Weg van my af. Dit is 'n realiteit. Matteus 23 vers 33 sê die Here Jesus: "Hoe sal julle die oordeel van die hel ontvlug?" Daai groep. En dan wil ek dit antwoord. Hoe sal julle die oordeel van die hel ontvlug? En dan wil ek dit antwoord deur te kyk na hierdie modderman wat God die Vader gemaak het. Hierdie tydelike, verganklike pop. Maar ek wil net voor ek by daar uitkom, een tree teruggee. En verduidelik oor sy eerste maaksels, engele. Want hulle was die eerste wesens wat geval het. 273 keer in die Bybel word daar verwys na engele. En God maak engele. En een ding wat hulle nie kan doen nie, hulle kan nie God Vader noem nie. En hy maak hulle met 'n doel om sy liefde te weerkaats. En hy stel hulle op in rangordes in sy teenwoordigheid. En as jy elke keer as jy lees oor engele, het hulle een doel om God se liefde te weerkaats. Ons noem dit selfs boodskappers. Maar as een engel, Lucifer, wat dit nie wil doen nie, hy wil nie God se liefde weerkaats nie. En hoog moet maak dat hy alles vir homself wil hê. Dit is hoekom ons moet versigtig wees as ons besig hou met engele. As daai engel wat by jou is en vir jou boodskap bring, nie God weerkaats nie, is dit 'n gevalle engel. Want jy sien, Lucifer het 1/3 van die engele in die hemel ooreed om hom te volg. En hulle is uit die hemel uit gewerp. Hierdie revolusie teen God het gemaak dat hulle uitgewerp word en hulle woon nou hier op die aarde. En hierdie revolusie is nou 'n volskaalse oorlog. Maar wat doen hierdie oorlog? Hierdie oorlog maak dat ons gevul word met dit sodat ons nie God die Vader pa kan noem nie. En dis waar ek nou wil uitkom by hierdie modderman. Want God maak toe weer wesens. Maar hierdie keer wil hulle maak soos sy seun. Hy wil hulle kinders maak. En hy maak daardie pop, daardie verganklike modderpop. En hy gaan na hierdie pop toe. En hy blaas in hom die asem van die lewe. Luister wat nou gebeur. Sodra en toe daardie asem in die modder inkom, begin die organe te lewe. Hierdie pop word lewendig. Begin asemhaal en hy begin selfs te onthou, die brein begin nou te werk. En hy onthou, God het met my gekommunikeer. Hierdie modderpop is nou 'n lewende siel. 'n Lewende siel. Maar God het een manier om dit wat hy maak te toets. Omdat God liefde is. Die hele woord getuig daarvan, maar Johannes sê dit baie spesifiek. God is liefde. Om liefde te toets, moet dit voor 'n keuse gestel word. Liefde se toets is altyd 'n keuse.
Die engele was voor een keuze gestel. Om Godse liefde te weerkaats of niet. En zo wordt die pop, Adam, wat betekent rooi grond, voor een keuze gestel. Want hierdie lichaam en ziel het een ander gedeelte in hom, gees, wat nou gevul moet worden, moet iets wat van God afkom, zodat hierdie nie net een maaksel kan wees nie, maar zodat dit een kind van God mag wees. Maar as 'n keuse, en die keuse word in hierdie tuin deur middel van 'n boom daar gestel. En daar is twee bome. In die tuin is daar twee bome, die boom van lewe en die bome van kennis van goed en kwaad. En by liefde is daar altyd reëls. Sonder reëls is daar nie liefde nie. En die enigste reël was daar, mag nie van hierdie boom eet nie. Hierdie boom van die kennis van goed en kwaad. Maar God hou die ander boom, die boom van die lewe een kant. Want Godse plan is, dat die mens moet van hierdie lewe in hom kry. Want sodra hy hierdie lewe in hom kry, kry iets van God in hom in. Dan word hy 'n kind van God. Maar hierdie toets word gedruip. Hierdie toets word nie geslaag nie. En Adam eet en kry in van die verkeerde vrug in die tuin. Hy kry in dit wat die duiwel vir hom gee. Want die duiwel wat beteken verbreking, verbreker van verhoudings, kom na hom toe in een vorm van een akedis en praat, en hierdie akedis verander in een slang met Godse vloek wat hulle tref. En is nog steeds so in hierdie toets, die verbreker van verhoudings kom nog steeds na ons toe in een vorm wat vir ons baie aanloklik lyk. Ons moet hierdie toets slaag. En ons word gebore op die aarde vol van hierdie toets wat Adam en Eva gedryf het. Jesus gaan so ver en hy sê in Matteus 8 vers 44, julle is kinders van die duiwel, sê vir die geleerdes in die skrif van die fariseers. Want die sien dat ons moet in ons kry iets van God af. En daar is nie 'n plaasvervanger nie. Daar is nie kennis nie. Dit is nie die kerk nie. Dit is nie 'n posisie nie. In die kerk nie. Dit moet wees lewe. Lewe. En die hele Ou Testament wys na 'n nuwe tuin toe, waar daar weer 'n boom is. En in die boom hang daar weer 'n vrug. Van die tuin van Eden tot by die tuin van Golgotha word verduidelik in die Ou Testament hoe Jesus aan 'n boom gehang het wat ons noem 'n kruis, en om te lewe moet ons Jesus in ons kry, en ons weet nie precies hoe om dit te doen nie. Selfs Jesus self, toe op die aarde was, het dit nie verduidelik nie. Hy praat met Nicodemus in Johannes 3,
En dan praat hy van julle moet gebore word deur gees en water. En jy moet wedergebore word. En so lief het God die wêreld gehad dat hy sy enigste besonderse seun gegee het. Sodat julle nie verlore mag gaan nie. En dan sê Johannes ook in 1 Johannes, hy wat die seun het, het die lewe. Maar dit word nooit precies verduidelik. Hoe nie? En as jy lees wat Petrus sê, dan sê Petrus in 1 Petrus 1 vers 23, dat ons is nie wedergebore deur 'n onverganklike saad nie, maar ons is wedergebore met 'n onverganklike gesaad en nie 'n verganklike saad nie. Want jy sien, ons moet 'n saad in ons kry. Want elke keer as die woord van die Here, die Bybel, praat van lewe, word na drie soorte lewe verwys. Bios, wat die liggaam is. Psyche, wat jou gedagte wêreld is. En dan zoe, wat God is. En op een of ander tyd in jou lewe, terwyl hierdie liggaam in stand is nog, moet jy daardie lewe van God in jou kry. En hierdie manier van om dit in jou te kry, het Jesus vir Paulus gesê. En daar is natuurlik 'n verset hierteen, want selfs die vertaling van die Ou Testament, van die vertaling van die ou vertaling, in Kolossense 1 vers 27, is daar nie 'n letterlike vertaling vertaal nie. En dis hoekom ek wil dit graag vir julle lees in die Engelse vertaling, in die New King James Version. Christ in you, the hope of glory. Christ in you, the hope of glory. Romeine 8 vers 9, maar as iemand die gees van Christus nie het nie, die behoort nie aan hom nie. Jy moet daardie vrug in jou kry, Christus self. As jy kyk wat Johannes sê, sê hy nie precies. En Petrus sê, sê hy nie precies hoe nie. Maar dit was nie hulle geopenbaar nie. Daarom dat Paulus sê, julle moet die woord korrek sny. Want as ek en jy elke dag alles doen wat Noa gedoen het om gered te word, ontvang ons nie die lewe nie. Nie die lewe wat van God afkom nie. Selfs in 1 Korintiërs 6 vers 17. 1 Korintiërs 6 vers 17. Maar wie die Here aanhang, is een gees met hom. Ek het vanoggend vir die Here gebid, hoe moet ek dit vir die mense verduidelik? Dat Jesus in die hemel is. Hy is in my, hy is in jou. Dis hoekom ek begin het met hierdie gedeelte oor Elvis. Elvis kan wees waar hy wil, maar hy kan ook hier by jou wees. En so is Christus, moet hy in jou wees. Want Jesus sê, ek is die weg, die waarheid en die lewe. En daai lewe is die zoe lewe, is 'n goddelike lewe. As jy daai lewe nie het nie, is jy deel van die wat verlore gaan. En hierdie oorlog wat binne ons is, word alleen in ons vertel. En ons dink soms, ons is by die Here soos hierdie predikant. In Matteus 7 vers 21. Wat sê, ek het al die dinge gedoen. Dan sê die Here Jesus, gaan weg van my af. So selfs die persoon wat die Here Jesus wys, in Matteus 23 by die bruilof, hy het nie die kleed aan nie, die bruilofskleed aan nie. Almal het hom toegelaat, maar hy het nie die bruilofskleed aan nie. Dan sê die Here Jesus, baie is geroep, maar min is uitverkies. Jy sien, as God se hand kom om jou te kies, en jy is geroep, vat hy net die wat die lewe in hulle het. Christus. Nie kennis oor Christus nie.
nie die vermoë om te kan sing nie. Christus self. As hy nie in jou is nie, is jy nie gered nie. Het jy nie die lewe nie, is jy nie sy kind nie. Paulus sê in Galasiërs 2 vers 20, ek is met Christus gekruisig. Ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my. Waar is Christus in ons? In ons gees. Daar is 'n saad in ons. En omdat daai saad in ons geplant is, is ons kinders van God. Daarom kan die engele nie sê vir die Vader, Vader nie, maar ons kan. Daarom kan ek sê, Jesus Christus is my oudste broer. Daarom kan ek sê, die Heilige Gees is my beste vriend. Want die Heilige Gees is die een wat op jou siel inkom en vir jou oortuig van die sonde. Hy doen daai werk. Hy sê vir jou, jy is verlore. Dis hoekom daar is een sonde wat jou nie vergewe gaan word nie. Die sonde teen die Heilige Gees. Jy kan hom slegs pleeg voordat Christus in jou is. Want as Christus in jou is, jy kan nie vandag sy kind wees en môre nie sy kind nie. Ons lewe soms asof ons nie sy kind is nie. Want dit is 'n ding in ons. Ons is 'n gees, 'n liggaam en 'n siel. Ons is so aan mekaar gesit dat ons in reaksie moet lewe. Dis hoekom my boetie daar agter bel my nou die dag en hy lewe in reaksie op die slegte nuus wat hy ontvang het. Ek lewe en ek ontvang ook 'n oproep tyd gelede. Nie goeie nuus nie. En ek voel ontsteld. En ek is in reaksie daarop. Ek was in Port Elizabeth. En dit is ontstellend wat ek hoor op die telefoon. En ek leef in reaksie daarop. En ek maak die Bybel oop. En ek sê, Here Jesus, U het al die mag. Sê vir my. En die Here sê vir my 'n gedeelte waar daar 'n man is wat gallows galge opsit. En die Here verduidelik vir my, daal galge word vir jou opgesit. Maar die storie eindig waar die man wat dit bou self gehang word. En dit is die Here se belofte aan my oor die slegte nuus. Dat die galge wat daar is, ek gaan nie na lang nie. Want sy woord sal waar word. Ek lewe in reaksie op wie en wat in my is. En het kom na my deur die woord. En ons is soms vol siektes en vol hartseer. Hoekom? Ons lewe in reaksie op dinge wat vir ons gegee word. As deel van hierdie revolusie wat 'n oorlog op aarde is. En ons mag sê, dit is nie vir my nie, want ek is 'n kind van God. Ek ry van P af in 'n bus. En ek is beïndruk met hierdie bus. Maar jy loop so met trappe op, dan is jy so hoog en die bestuurder sit daaronder en dan uit die dak uit kom daar 'n televisie. En ek voel so klein in hierdie bus. En ek ry. En aan die ander kant neus na kyk ek so na ons berge en dale. En ek besef, wow, hoe klein is hierdie bus die nou nie? Berge en dale en overal is God. As 'n ongeredde kind het, moet ek dit sing in die skool. Berge en dale en overal is God. En hy lewe in ons. En hy oortuig ons van dinge waarvan ons moet wegbly. En dinge wat ons moet aangryp. En Paulus maak dit duidelik hoe ons dit moet aangryp in Romeine 10 vers 9. En hy sê daarso: as jy met jou mond die Here Jesus bely
en met jou hart glo dat God hom uit die dode opgewek het, sal jy gered word. Dis hoe jy vrug inkry. As jy volgens hierso sit, en jy is nie 'n kind van God nie, en jy is deel van daardie groep wat verlore is, moet jy met jou mond bely dat Jesus die Here is, en met jou hart glo dat God hom uit die dode uit opgewek het, en dan kry jy Jesus in jou, daai onverganklike saad. Jesus is nog steeds in die hemel, maar daar is 'n saad in jou, dis die lewe, dis die lewe. Ons gaan nog steeds sterf op hierdie aarde, die liggaam, maar met hierdie lewe in my, gaan ek vir ewig lewe, want hy is reeds in my, hy het my bevrug, en ek kan God die Vader my pa noem. Net Paulus sê precies hoe ons het moet doen, die kerk kan jou nie red nie, die pastoor ook nie jou ma nie, die Heilige Gees oortuig jou, en bely beteken om saam te stem, jy bely dat Jesus die Here is, en dat God die Vader om uit die dode, jy, dit is 'n lewende God, dit is 'n saad wat jou val, met hom binne in jou, weerkaats jy sy liefde, en ons noem het die vrug van die Gees. Ons lewe nou in reaksie met wat binne in ons is. En wanneer ons in die berge is, en ons juig, en ons is soms in die dale waar daar so skaries is, lewe ons nie daaronder of daarbo nie. Ons lewe met hom wat binne ons is, want dis die lewe. Daar is geen ander lewe nie, as Jesus Christus. En dit is ook om ons moet kerk toe gaan, sodat ons kan leer hoe ons moet lewe. Want daar is een suigkrag van die wêreld, en van mense, en van die ongereddes, en selfs van die gereddes, wat sukkel en strompel. Sodat ons kan weet, ons moet aan Jesus vashou. Want dit is die waarheid, nie die leens wat na ons toe kom nie. Want ons gaan in reaksie lewe. Ons kan soms in ons bed lê en sê, Here, ek dink, U behandel my van almal op die aarde die slegste. Met hierdie pyn en hierdie, en jy noem al hierdie goed op, maar jy moet eers begin, by die lewe, nie by jou ouderdom nie, nie by, by jou lewe, dis Christus. Jy is uitverkies in Christus. Daar is een reaksie in jou. Christus, Jesus, in ons, die enigste hoop tot 'n toekoms en 'n heiligheid. Wat dwing jou vandag? Wat rig jou? Wat maak jou hart seer? Wat maak jou bly? Dit moet oorheers word deur hom wat sentraal is. Christus, Jesus, Christus, Jesus. Net dit. Dit moet so intens wees dat jy deur geloof kan lewe, want geloof is om te hoor van die lippe van daardie Jesus. As jy verder lees in Romeine 10 tot by vers 17, dan staan daar geloof is om te hoor van die lippe van Jesus. En wanneer jy die woord oopmaak en jy begin lees, dan is daar nie net ink op papier nie. Iemand praat met jou. Daar iemand is die lewe. Dis jou boetie. Ons is deel van 'n familie. Ons mag hom Vader noem. En hy is een goeie pa. Anders as al die ander pa's. Baie anders as ek. Hy wil vir jou die beste hê.
Kom ons bid dit nou. Jy sit net so, dan bid ons dit in ons levens in. Hemelse Vader, dankie dat ons U pa mag noem. Dankie dat ons nie in die modder hoef te bly nie, maar dat ons gevul mag word met U besonderse seën. Heer Jesus, en Heilige Gees van God wat nou hier is, as er iemand is wat U nie pa kan noem nie, omdat hulle nie wedergebore is nie, laat hulle dit nog vandag doen, want ons weet nie of ons 'n môre het nie. Dat hulle U vandag aanroep met hulle mond en hulle lewens vir U gee, dat U hulle lewe word, dat U die weg word, dat U hulle waarheid word, nie die leuns wat volgens hulle lewe nie. Hemelse Vader, ek wil ook vir elkeen van ons bid wat in die aksie lewe op dit wat waarop ons nie mag reageer nie, op pyn en verlede en ons kan baie dinge opnoem, maar U is die lewe. En ons roep U in elke deel van ons. Here, daar is gedeeltes in ons wat ons so moeg is om oor te bid. En in hierdie oomblik wil ek opstaan vir elkeen wat moeg is om te bid oor die gesondheid, wat moeg is om te bid oor finansies, wat moeg is om te bid oor kinders. En ek roep oor julle uit in die naam van Jesus wat lewe is, dat daar sal lewe kom daar waar daar siekte is. Daar sal lewe kom waar kinders in die duisternis in wil strompel. Daar sal lewe kom en daai lewe is Jesus. En ek bid dit in daai vrou in, en ek bid dit in daai kinders in. Hemelse Vader, dankie dat ons mag sê met ons mond, lewe, want daar is lewe en dood in ons mond. En het begin met ons eie redding, maar ons wil nou hierdie redding en hierdie geneesing en hierdie lewe bid in ons families in, en ons kinders in die ongereddes in, want U het gekom om nie net lewe te gee nie, maar lewe in oorvloed. En daai lewe is nie net in ons liggame en in ons siel en ons gees nie, maar dit is 'n totale Godgegewe toekoms. Dankie Here Jesus vir die genesing wat nou plaasvind, Here Jesus. Die seënings wat nou reg trek, Here Jesus. Ons kom teen elke virus en bakterie, Here, ons ken nie eens die name nie, maar ons sê vir julle dat julle dit geen reg om dood te bring in die lewe van God se kinders nie. En ons bid dit nou in ons in. Ons bid dit in ons families in. En ons bid redding in. In die naam, in die enigste naam wat kan red, wat kan genees, wat nou vrede bring, wat nou 'n toekoms bring. En daardie naam is Jesus Christus, ons Here. Amen.